Onlangse Expo Outdoor Adventure Travel Show het hierdie meneer ons oog gevang. 'n 5-ster hotel waarmee jy die boondoes kan invaar. Melvin, hierdie is nou definitief iets wat die koppe sal laat draai as ek nou daar by die Gariepdam, sy kampeerarea inbeweeg. Wat maak hom nou so verskillend as 'n gewone karavaan? Ja, dit is basies, jy weet, die ouens wat bietjie, jy weet, meer luxurious wil wees. Jy weet, hulle wil meer uitgaan en hoef nie te worry oor jou karavaan uitsit nie en level en goed soos nie. Dis maar net, jy stop, jy pak uit en jy's daar. Wat se unieke funksies sal 'n mens nou binne in so 'n voertuig vind? Ons custom build goed, okay? So dis alles gemaak vir jou, vir die kliënt se spesifieke jy weet, voordele. As hulle wil air conditioning insit, TV, skottel, jy weet, maak reg die saak. Standaarde goede soos 'n stort, toilet, gasstoof, jy weet, goed soos dit wat dit lekker maak. Is daar variasies op die interieur? Met die finishes, jy kyk, dis jou eie keuse. Jy kan ligte hout, donker hout, dit maak reg nie saak nie. Dis meer vir die kliënt. So as jy wil donker hout met leersitplekke of ligte hout met canvas sitplekke of jy wil nie 'n sitplekkie hê nie, dis alles op jou keuse. Omdat die vertrek meestal aan die beweeg is, is daar seker gemaak dat niks rondval nie. Hierdie is heeltemal anders as die ou karavane wat ure gevat het om gelyk te maak en af te pak. Nou trek jy eenvoudig van die pad af en gryp jou strandsak. Nou agter ons staan wat ek nou sal noem die penthouse. Ja, Dit is 'n hotelkamer op wiele. Wat is daar? Ja, ons klein trokkie, ja. Hy is maar basies, jy het alles in. Hy het die enigste ding wat hy nie het is 'n skottel, 'n skottelgoedwasser nie en 'n wasmasjien nie, maar hy het alles. Hy het 'n air conditioning stelsel, solar panels, diepsake batterye, 'n water filtration system. Jy kan basies na Namibië toe gaan vir 3 weke en daar bly in die woestyn en hoef te worry niks nie. En dis my lekker ding van dit af. Jy weet, dis 'n luxe lewe. Nou rondom die beplanning en ontwerp, watse uitdagings is daar, want dit is eintlik maar 'n vertrek wat beweeg? Ons het basies dieselfde wat op die yachts gebruik, die luxury yachts, dit is 'n push button stelsel. Basies 'n klein push button system wat jy hom druk, druk jy hom uit, maak dit oop, druk hom weer toe en hy's daar. Dis nie 'n baie ingewikkelde stelsel nie, hy is baie rustig, maar hy werk die beste. Jy weet, ons het ek gevind hoe simpler hoe beter. Veral in hierdie goed as jy rondry en goed is. Wat tipe voertuie kan gebruik word vir hierdie funksie? Jy kan regtig enige voertuig gebruik, maar ons kyk op 'n, jy weet, op die Hummer H3, MAN trokke, Sprinters, Mercedes, jy weet, ons bou op die oomblik op die Volkswagen T5. En dan is daar ook die Toyota Land Cruiser wat, jy weet, die bewilde is. Hy is een van die beste om op te gebruik. Parys na Dakar met styl.